Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, gaan dit goed met julle? 'n Wonderlike nagrus gehad. Prys die Here. Amen, amen, amen. Mensies, kom ons maak ons oogies toe en ons sê weer dankie vir 'n kosbare Here Jesus vir hierdie dag wat hy by ons bygevoeg het. Here, baie baie dankie vir 'n wonderlike dag, 'n wonderbaarlike dag wat U by ons lewens gevoeg het, Here. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend weer net om die tafel saam met U te kan wees, in U te kan wees, saam met U te kan wees en wandel in die Gees, Here. Dankie vir elke boeta sissa wat altyd luister en kyk, Here. Dankie vir hulle wat dit ter harte neem, Here. Dankie vir hulle wat een woordjie inneem, Here, en dit verander hulle lewens, Here. Wil ek vir U sê baie baie dankie vir U ware woord, Here, wat U vir ons gee. Ek bid dit in die almagtige naam. Nou my boetie, my sissa, gaan dit goed? Prys die Here, man, is julle opgewonde? Yes, haleluja. Nog 'n asem tegen die naam van Jesus, nê? Nee. Wat sê, kom ons kyk gou 'n bietjie wat sê Malagi 4 vers 1 en 2. Ek wil niks sê die temaatjie nie, ek wil dit net vir julle lees. Jy kan self kies waar fit jy by hierdie in. Och, die woord van God is awesome. Malagi 4 vers 1, hy sê, want kyk, die dag kom en dit brand soos 'n oond. Dan sal al die vermeteles en almal wat goddeloosheid bedrywe in stoppel wees. En die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare, sodra dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. Nou my boetie, my sissa, woe, hierdie is sterk woorde, hierdie is sterk woorde. Waar pas ek en jy in by koning Jesus? Waar fit ek en jy so bietjie in by hierdie puzzle van hom? Is ek en jy warm? Is ek en jy koud of is ons lou? Jy weet wat sê die woord oor lou, nê? Hy spoeg jou uit. En as jy teen die Here Jesus is, as jy hom mok, as jy nie vir hom is nie, as jy nie opstaan vir koning Jesus nie, wil ek vandag vir jou sê, gaan vers 1 vir jou toepassing is, waar hy sê, want kyk, die dag kom, en die brand, dit brand soos 'n oond. En die woord sê verder, as onthou daar so in Openbaring sê, daar gaan 'n geween en 'n gekners van tande wees. En Malagi waarsku ons al, en hy sê, dan sal al die vermeelteles, al ons wat nie die Here wil dien nie, al ons wat die Here so mok, en die Here die hele tyd kruisig, né? Hy sê, en dan sal al die vermeteles en almal wat goddeloosheid bedrywe, 'n stoppel wees. Wat is 'n stoppel? Dis daardie stuk hout om daardie ding aan te gooi. Hy stuk hout wat daardie vuur aan die brand steek. Ek en jy sal brand. Die woord van God sê dit vir my en vir jou. Hy sê, en die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare. Nie ek of jy sê dit nie, die Here van die leerskare. Maar ek het vir jou goeie nuus in vers 2. Luister gou vers 2. Hy sê, maar vir julle wat in my naam vrees, wie se naam? Wat die God se naam vrees, sal die son van geregtigheid opkom. Halleluja! Halleluja! Vrees jy God? Is jy godsvreesend? En hy sê, en daar sal genesing onder julle vleuels wees, en julle sal uittrek en huppel soos kalvers uit die stal. Hoog prys die Here. Here, hierdie is awesome woorde. Hoor net wat sê, maar vir my en vir jou wat die Here sê, wat sy naam vrees. En mense, om godsvreesend te wees is een van die belangrikste aspekte wat daar is. En ek wil vandag vir jou iets anders te vertel. Hoor mooi wat ek vir jou sê. Daar's min wat werklik godsvreesend is. Moenie vir my sê, pastoor, maar of Teddy, jy's negatief, ek is nie. Dis realiteite wat vandag aan die gang is, my boetie sissa. So, kom ons kyk. Hy sê, maar vir julle wat my naam vrees, sal die son van geregtigheid opkom. Hy maak aan my en jou 'n belofte. Daar is iets vir my en vir jou om hom te vrees. En hy sê, en daar sal genesing onder julle vleuels wees. Genesing. Woe, woe. Wat 'n awesome boodskap. Om daai genesing te ontvang. Kom ons noem dit sommer ware genesing. Kom ons noem hom tema vandag. Wil jy ware genesing by God ontvang? Wil jy? Dan is vers 2 joune. Maak vers 2 joune. Sê Here, ek wil U naam vrees. Here, dankie vir die son van geregtigheid wat oor my opkom. En dankie vir my genesing wat U vir my spreek in Malagi 4 vers 2. En dankie Here dat ek sal huppel soos kalvers wat uit 'n stal uit is. Dis wat God vir my en jou beloof. Wil jy dit ontvang vandag? Here, baie dankie vir hierdie awesome woord. Dankie vir die voorreg, Here, om U te kan loof en U te kan prys en U te kan eer. Dankie vir die voorreg, Here, om U naam aan te kan roep. Dankie vir die voorreg, Here, om ons hande uit te kan steek en te sê, Here, hier is ons. Here, opnuut wil ons regmaak vir U, Here. Want vers 1 is nie meer van toepassing, Here, op my lewe nie. Here, ek neem vers 2 aan, Here, waar U gesê het, vir die wat in sy naam vrees, Here, ek wil godsvreesend wees, Here. Dankie vir die son van geregtigheid, Here, wat sal opkom oor my. Dankie, Here, vir die voorreg wat ek het om te weet, genesing gaan plaasvind, Here. Ware genesing in die naam van Jesus. Dankie daarvoor, Koning Jesus. Here, seën elkeen wat na die woord luister en kyk, dat daar een woordjie is wat hulle verandering in hulle lewens sal plaasvind, Here. Ek dank U daarvoor. Abba Vader, vergewe ons sonde. Here, ons is sondaars, Here, maar ons is verloste sondaars. Here, ek wil U loof, ek wil U prys, ek wil U eer. Ek bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus. Amen, amen, amen. Boeta Sissa, vers 2 is joune. Wees godsvreesend en ontvang genesing en ontvang die son van geregtigheid en ontvang daai huppel in jou stap. Ek lief julle baie.